Baie groot dankie aan die Smith Auto Group in Bloemfontein wat die Lewe met 'n Rede bediening help moontlik maak. Job 42 vers 5. Tot nou toe het ek net gehoor wat mense van U sê, maar nou het ek U self gesien. Tot nou toe het ek net gehoor wat mense van U sê, maar nou het ek U self gesien. Ek weet nie of jy dalk ook dit al beleef het nie, maar jy kyk op sosiale media en jy sien, ek dink mense praat van influencers, mense wat ander beïnvloed, en jy sien hoe hulle besig is om 'n sekere gereg voor te berei. Hulle maak 'n video van hoe hulle kos maak. En gewoonlik lyk dit so lekker. Dit lyk, man, jou mond water en dis amper asof jy dit wil proe, maar tog is daar 'n stuk frustrasie daaraan. Want maak nie saak hoe lekker dit lyk en hoe goed hulle die video aanbied nie, jy kan dit nie proe nie. Jy kan dit nie ruik nie. Jy kan dit nie ervaar nie. Dis net 'n video. Nou weet ek hulle sal sê, nou toe, staan op en gaan koop die produkte en maak dit. Maar as jy na daai video kyk, dan is daar 'n stukkie frustrasie om te sê, ek kyk hierna en ek sien iets, maar ek beleef dit nie, ek proe dit nie, dit smelt nie in my mond nie. Nou dis iets in daai lyn waarvan Job praat, in Job 42 vers 5. Job wat sê, ja, dis lekker om te hoor wat mense oor God sê en getuienisse te hoor, dis goed, dis mooi, dis reg, maar dis nie dieselfde as om God self te beleef nie. Om God self te beleef oortref alles van woorde wat ander oor God sê. Want jy sien, as mens daaroor dink, dan besef jy die waarde hiervan. Wanneer ek en jy as wedergebore kind van God leef, dan woon die Heilige Gees mos nou in ons. So die Gees wat in ons is, laat ons nie net praat oor vrede nie, ons beleef God se vrede ten spyte van onstuimigheid wat baie keer rondom ons is. Ons dink nie net of smag nie net na krag, innerlike krag, as ons so kragteloos voel nie, maar die inwonende Gees laat sy krag in ons invloei sodat ons vanuit sy krag kan leef. Partykeer kom ons in situasies en ons is radeloos, ons weet nie watter kant toe nie, maar die inwonende Gees gee vir ons wysheid. Dis waar ons partykeer sê, joh, ek het net hierdie gedagte het net by my opgekom en ek weet net dis reg. Die inwonende Gees gee vir ons wysheid. Dis een ding om van God te weet. Dis 'n ander ding om te hoor wat mense van God sê. Maar as jy daarmee tevrede? Ek wil meer hê. Ek wil God self ervaar, homself beleef. As jy ook hierdie begeerte het soos wat ek het om God, alles van hom te beleef, dan moet ons vir die Heilige Gees toelaat om in totaliteit beheer van ons lewens te neem. Die Heilige Gees vul ons. Laat hom toe om beheer van jou lewe te neem. Dankie aan die Smith Auto Group in Bloemfontein wat die Lewe met 'n Rede bediening help moontlik maak.